Bywoner Brokkie nommer 102. Bywoners, ons moet mekaar help. En Petrus 5 vers 5 sê, trouwens, ons moet teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Petrus haal aan uit spreek as hy sê dat God die hoogmoediges weerstaan. In 'n vreemde land leer jy sommer gauw om jou trots in jou sak te steek as jy wanneer jy hier aankom 'n bed by ander mense moet leen, tweedehandse meubels moet gebruik om aan die gang te kom. En dis wat mens moet doen. Bywoners, ons het mekaar nodig. Bywoners, ons moet leer om mekaar te help. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U ons saggies leer om nederig te wees. Amen.